Nou, dis elke sportman en vrou se droom om hulle land te verteenwoordig. Nou, vir vyf seuns van Macassar in die Wes-Kaap is hierdie droom nou amper 'n werklikheid. Hulle is gekies om Suid-Afrika in raakrugby te verteenwoordig, maar dit kom teen 'n prys. My kollega Justin Ford vertel ons meer. 'n Kind op die sportveld is 'n kind wat nie in die strate rond dwaal nie. Dis 'n uitdrukking wat gereeld in arm gemeenskappe gehoor word. Ronaldo Dampies, Kaden Lewis, Jaden Steenkamp, Ethan Swartland en Roscoe Julies het die versoeking weerstaan om die verkeerde vriende te maak. Hulle speel eerder raakrugby en is nou gekies om Suid-Afrika te verteenwoordig, maar hulle moet self betaal vir hul reis oor see. Ons as ouers kan dit nie alleenig doen. Ons vra regtig hulp van die community om ons daarmee te help, om ons te assist, om hierdie seuns wat baie goed is in hulle rugby te neem Engeland toe. Ongelukkig kan ons nou nie dit uit ons sak uitgee die R60,000 van 'n R60,000 per kind. Vir ons as ouers, ons is senuweeagtig. Ons se kinders is senuweeagtig van hulle weet nie, het hulle hulle spys om jou land te verteenwoordig, behoort 'n eer en 'n voorreg te wees. Maar om kos te verkoop en fondsinsamelings te hou, behoort nie deel daarvan te wees nie. Ja, die geld storie is baie werk en die hoop dat ons sukses wees. En ja, en is een van my droomplekke wat ek wil gegaan het. Die vyf seuns is vasberade om betyds genoeg geld in te samel. Van my kant af, ek sal nog aanhou rugby speel, want is my talent wat aan is. Ek sal boor met rugby, ek koor lang aan met rugby. Van ek het my oma gesê, een dag gaat ek op TV speel, alles in nie. Ja, in die land die, of op aarde nie. Maar het sal nog moed hou en ek sal aanhou, want is my sport in my toekomst. Die Atlantic Youth Cup vind in Julie in Nottingham in Engeland plaas. Justin Ford, Yenis, Macassar.